Jesus loves you, no terms and conditions. Ek moet bly binne so iets vinnig genoem het toe nog gewees. Okay, dit is baie cool. Maar soos ons gesing het, bespreek dis die waarheid nie. Dis hoekom ons glo in wat in Kerstyd gebeur is dat God die hele wêreld. Maak nie saak in wat se godsdienst jy vasgevang is nie, maak nie saak hoe jou lewe lyk nie, maak nie saak wat se kultuur, wat se ras, wat se taal jy praat nie. Dat God het jou lief en niks kan dit verander. Of jy wil liefgehad word of nie liefgehad word deur God nie, God het jou lief. Nothing's going to change that. Of jy hom glo en of jy ateïs wil wees, hy's lief vir jou. Jy kan deur hoop spring, jy kan allerlei lelike goed sê, jy kan God afskryf, jy kan mense afskryf, jy kan die wêreld afskryf. Hy het jou lief en niks verander dit nie. En volgende het ons as gemeente weer die voorreg om hierdie ongelooflike belangrike groot liefde van God te kom celebrate, hierdie kind te kom doop in die gemeente. Om te kom celebrate deur die Here vir hierdie kind kom sê dat jy het nie 'n klou wat jy aangaan nie. Jy kon nie jou ouers kies nie. Jy kan nie hulle groot maak, hulle moet jou groot maak. Jy kan nie bepaal in wat sy huis jy groot word nie. Maar ons kom celebrate vanoggend deur die Here vir klein Jan Daniël kom sê dit, hoorie, jy het nie 'n klou jou lewe gaan uitloop nie. Maar ons kom vier vanoggend dat ek die God is wat myself en jou kom verbind. Dat ek die God is wat myself en my genade en my goedheid en my sorg en my guns en my teenwoordigheid en my almag en my heiligheid en my alles vir jou gee en sê dat ek gaan hierdie lewe saam met jou journey. Ek gaan hierdie lewe saam met jou reis. Ek gaan hierdie lewe vir jou kom wys hoe lief ek jou het, hoe groot my genade vir jou is. Jy maak nie saak hoe oud jy is wanneer jy besef om hierop te reageer nie. Dis geldig van vandag af. Dis eintlik geldig vanaf jou moederskoot toe jy as eierselletjie en spermselletjie mekaar geplak is en van daar af gegroei het. So daar is my groot voorreg om vanoggend vir Jan en Wendy vorentoe te roep. En ons moet Jan Daniël aanbring. Hy is wakker. Dis awesome. Elke keer wat ek nog gesien het, het hy geslaap. So dit is baie cool. So julle gesin het eintlik na die laaste paar jaar met Oosterlig gemeente het gejourney. Julle weet ons gemeente glo, julle weet ons dink oor die Here, oor sy genade, oor die kruis en oor die opstanding. Julle doopkursus gesurvive, julle het ons kuierspeelhuise geoorleef. So daar's 'n paar goed wat so let vanoggend bly. Die eerste een is julle lief vir die Here. Jy het julle as egpaar, het julle as individue besluit dat julle kinders van die Here is, dat julle met julle lewe gekies het om hom te volg en dat Jesus julle saligmaker en verlosser is. Die tweede ding is bely julle dat julle deel raak van 'n gemeente. En dat julle die gemeente regtig sal toelaat om julle saam met julle te journey in die proses vorentoe. En dat soos julle die kinders grootmaak, dat julle ons sal toelaat om julle accountable te hou en julle te help in die grootmaak van julle kinders. Die derde ding is bly julle dat julle tot die beste van julle vermoë so in julle huis sal leef, dat altyd hierdie klein lyfies sal beleef dat die Here vir hulle lief is, dat die Here vir hulle goed is en dat die Here se genade ook vir hulle tel. Wat is julle antwoord daarop? Great. Ons staan hier by die doopbak. Ek het jou 2 jaar terug gedoop, nee. Kom Jan Daniël. Ons doop in die naam van die Vader, dat jy sê ek het jou lief, jy is myne. Ons doop in die naam van die Seun, dat jy sê ek die prys betaal deur deel van my familie kan wees. En ons doop in die naam van die Heilige Gees, wat elke dag by jou is. Amen. So ons gaan nou gou vra dat julle hier voor sal kom staan, en dan gaan ons die naaste familie vorentoe roep, dat hulle hande op julle sal kom lê, dat terwyl ons as gemeente seëngebed vir julle doen, dat hulle julle sal vashou en julle op in die Here sal kom opdra. So in die onderkop staan. So die naaste familie, oupas, oumas, ooms, tannies, ons die helte van die kerk, julle is welkom. Daar is ook julle kat van die kollekte vandag, ja. Ons kan plan maak. So die veel wat gemaklik is daarmee is, steek julle hande uit en kom ons draai hierdie klein billetjie op aan die Here. Ons maak hier dit. Ag Here Jesus, so ongelooflik dankie dat ons as geloofsfamilie regtig in die teenwoordigheid kan wees en kan weet dat U 'n God is wat lief is vir ons en dat U 'n God is wat U self aan mense kom verbind. En dankie dat ons kan celebrate, Here God, dat U liefde so groot is, dat hierdie klein billetjie, en Jan Daniël vir hom vanoggend kom sê, ek het jou lief, ek het jou gekies, jy's myne. En ek gaan hierdie lewe saam met jou aanpak. En ek kom regtig, Here God, dat elke oomblik en elke emosie en elke situasie van sy lewe, dat hy bewus sal wees van die ongelooflike teenwoordigheid in sy lewe. Ek kom regtig, Here God, dat ons as gemeente saam met sy ouers en sy breër familie regtig in afwagting sal leef
oor wat hy in en deur die Heilige Gees in hierdie jong man se lewe sal kom doen. Dankie dis kan weer dat U 'n God is wat getrou is in die belofte. Dat ons vanoggend kom celebrate het eintlik al reeds in die moederskoot gebeur het, kom bid ek regtig dat ons in 'n verwagting sal leef dat hierdie jong man nie anders te kan as eendag as 'n groot sê ek is lief vir Here, ek kies om te volg omdat my lewe kom verander nie. Ek kom bid regtig vir Jan en vir Wendy vir wysheid. Jy weet wat sy uitdaging is om ouers te wees van meer as een kind, verskillende persoonlikhede, konsekwent groot te maak, maar tog anders. Kom bid ek regtig vir hulle vir ongelooflike wysheid, vir hulle onderskeiding en dat hulle regtig hierdie kinders so goed as wat hulle kan grootmaak in die teenwoordigheid. Ek kom bid dat elke ding wat hulle sal doen ook hulle huwelik 'n voorbeeld sal wees vir hulle kinders van dit wat U van die huwelik verwag. Dat hulle as man en vrou die voorbeeld moet wees van die huwelik wat tussen die bruid en die bruidegom, tussen Jesus en die kerk gaan wees. Kom word verheerlik in hierdie jongman se lewe. Kom trap diep spore in sy lewe. Kom verander hom radikaal. En kan maak dat hy in die koninkryk diep spore sal trap dat ander mense deur hom tot bekering sal kom. Kom bid dit in die kosbare naam van Jesus. Amen. Baie dankie, julle kan gaan sit.